Muziektijd, muziektijd op die internet. Muziektijd, muziektijd, dit is mooie pret. Muziektijd, muziektijd op die internet. Muziektijd, muziektijd, dit is mooie pret. Hallo mooikies, ons kuier op die internet. Dit is weer klankie tyd. Ons gaan vandag een nieuwe klankie leer. Een klankie wat soos een bal lyk. Kyk bietjie na hierdie klankie. Weet jy miskien wat dit is? Ek gaan vir jou leer. Hierdie klankie, sy naam is L. Kom ons leer van die L klankie. Kom ons leer watter woordjies begin met 'n L klankie. Kyk mooi, ek het die L klankie vir jou met rooi gemerk. Lig, limoen, ligtoring, laai, lekkers, lepel. Wil julle gou-gou saam met my lees? Lig, limoen, ligtoring, laai, lekkers, lepel. Mooi maat, kom ons leer hoe om 'n L klankie te skryf in die lig. Maak 'n L klankie. Onthou, ons maak 'n klankie van bo af. 'N L klankie is maklik, want dit is net soos 'n paaltjie wat regop staan. Kom ons leer hoe om 'n L klankie te maak. Sit jou vingertjie bo in die lig. En dan gaan jy net soos die pijltjie wys, reguit af. Kom, sit jou vinger bo in die lig saam met my, daar waar jy die groen sterretjie sien. Dan gaan ons net reguit af, tot jy die rooi sterretjie sien. 1, 2, 3. Daar's die rooi ster. Daar kan jy stop. Jy het nou 'n L klankie gemaak. Kom, ons maak gou-gou weer een in die lig. Sit jou vinger bo by die groen sterretjie en dan gaan jy reguit af. 1, 2, 3. By die rooi sterretjie is jy klaar. Mooi maats. Maatjies, ons leer die L klankie. Kom ons sing 'n liedjie met L klankie woorde. Het julle geweet 'n slang het 'n L klankie in? Kyk, ek het hom vir jou met rooi gemerk. Letty is 'n luislang. Luislange is daai groot slange en hulle kan sommer 'n haas of 'n padda of iets op een slag opeet en dan word hulle so groot. Maar weet julle, luislange is ook lui. Hulle seil nie sommer vinnig nie. Hulle seil so rustig en lui lekker rond. Julle kan saam met my seil met julle hande. Kom ons sing van Letty Lui Slang. Letty Lui Slang seil lui lekker rond, lui lekker rond, lui lekker rond. Letty Lui Slang seil lui lekker rond, op die grond, om die groot bruin klip. Kom sing gou-gou weer saam met my. Letty lui slang seil lui lekker rond, lui lekker rond, lui lekker rond. Letty lui slang seil lui lekker rond, op die grond, om die groot bruin klip. Mens moet maar versigtig wees vir slange. Maatjies, ons het nou gesing van Letty Lui Slang. Kom ons maak slangetjies in die lug. 'N L klankie is nie 'n slang wat so seil nie. Dis net 'n slang wat so reguit is. Amper soos 'n paaltjie, né? Ons begin mos ons klankies van bo af. Kom ons maak saam met die musiek 'n paar L klankies in die lug. Sit jou vingertjie bo, gaan jy net reguit af.
Jullie het ons nou al geleer om dit te maak. Is jullie reg? Hier gaan ons. Vingertjies boe. Is jullie gereed? Klankie te maak. Tot ziens, maaikies. Ek het lekker saam met julle gekuier. Dankie dat julle saam met my van Letty Luislang gesing het en geleer het hoe om 'n klankie te maak. Soet wees, ek sien julle volgende week. Tata!